Goeiemôre, ek is Julius Bekes van Bessiesfontein Doenies. Ons is hier so naby Ladysmith in KwaZulu-Natal en ons boer met doenies. Hier by Bessiesfontein Doenies is ons teeldoelwit daarop gerig om hoogs vrugbare diere te teel met lammers wat vinnig groei en 'n uitstaande vagmassa. Die tendense wys dat ons dit wel reg kry. Met dit in gedagte het ek gaan kyk na ons genetiese tendense op Logix by SA Stamboek en dit was vir my baie verblydend om te sien dat ons tendense almal bo die ras gemiddeld is. Veral vir liggaamsmassa, algemene meriete, vagmassa, veseldikte is onder die gemiddeld en dan is ons ook iets waar ek baie bly is, speenmaternaal is baie hoog en toon 'n stygende tendens. 'n Verdere bewys dat ons slaag in ons teeldoelwitte is die feit dat daar op die veiling ramme gaan wees wat bo 20 en selfs 25 algemene meriete gaan wees. Dit is vanjaar ons 11de produksieveiling en ons bied plus minus 55 A en AA ramme aan. Daar sal 'n klompie stoetoeie, jong stoetoeie, tweetand gereed vir die ram en dragtig wees op die veiling. Ons gaan 180 topkwaliteit ooilammers hê wat ideaal is vir iemand wat sy kudde wil uitbou of wil begin met wolskape boer. Daar is 53 dragtige ooie wat 155% in lam geskandeer is. Ons het 40 oop tweetand ooitjies en 20 dragtige tweetand ooitjies ook op die veiling hierdie jaar. Ek nooi julle hartlik uit na ons 11de produksieveiling hier op Bessiesfontein om 11:00 op die 4de September. Ons sien uit om julle hier te sien.